Dis weer tyd vir die lekkerste musiekfees in die Wes-Kaap. Die Burma Sonskynfees vind plaas op 5 Maart by Eagles Fly. Kom kuier saam met die broers, Kurt Darren, Andriet Norman, Snotkop, Ray Dillon en Manny Jackson. Kaartjies by CompuTicket. Vir meer inligting, kontak ons by www.sonskynfees.co.za. Trek jou partytjie skoene aan en kom party saam. Die Burma Sonskynfees, ten bate van Altaretooi Nasorgsentrum.